Ek dink baie ouers skree hip hip hoera Suid-Afrika en doen 'n dansie op die tafel, want die kinders moet teruggaan skool toe. En die vakansie was lank en dan raak dit mos nou maar so bietjie, die kinders raak vervelig en pa en ma is moeg om goed uit te dink vir hulle en so aan, en dankie tog uiteindelik, dis teruggaan skool toe tyd. Pa en ma jubel en juig. Ek dink die jong mense jubel en juig ook, maar pa en ma, die een ding wat jy altyd moet onthou. Jy kan nie jou ouer pligte, jou ouer verantwoordelikhede afskuif op die skool nie. Jy mag nooit jou ouer verantwoordelikheid, jou ouer plig delegeer na die skool toe nie. Daai opvoedkundige taak wat jy het, skool is in die eerste plek 'n akademiese instelling. Daai opvoedkundige taak wat jy het om jou kind groot te maak, om jou kind te mentor, om 'n goeie coach of 'n afrigter vir jou kind te wees, kan jy nie afskuif op 'n skool of 'n onderwyser of 'n onderwyseres nie. Moet dit net nooit vergeet nie. So hou verantwoordelikheid, vat eienaarskap vir jou kind se karakter en vir jou kind se karaktervorming. Vir ons jong mense wil ek sê, ja, dis weer lekker. Jy gaan jou pelle sien, jy gaan jou vriende en jou vriendinne sien. Uiteindelik, ek kan dink baie van julle was dalk by die see en ander plekke gewees, het in elk geval 'n fees van 'n vakansie gehad. Nou is dit 'n nuwe graad met 'n nuwe uitdaging wat vir jou voorlê. Onthou wat Jesus vir jou beloof. My liewe jong mens, lewe in oorvloed. Lewe in oorvloed. Volg Jesus en hy beloof vir jou lewe in oorvloed. Ek sê altyd die Here wil ook ons jong mense gelukkig sien. Hulle moet oorloop van vreugde. Hulle moet oorloop van blydskap. God is nie een of ander pretbederwer nie. Maar wat jy altyd moet onthou, my liewe jong mens, is dat jy het nie sonde nodig vir daai geluk nie. Jy het nie sonde nodig vir daai vreugde nie. Dis juis wat jou vreugde steel. Dis juis wat jou vrede steel. So lewe in oorvloed. Daar waar jy nou in jou nuwe graad ingaan en in jou nuwe sportspan ingaan en in jou nuwe kultuurgroep ingaan. Ek bedoel, dit is koor en dit is drama en dit is rugby en dit is hokkie en dit is tennis en dit is atletiek en dit is swem en whatever. Geniet hierdie jaar. Lewe in oorvloed saam met Jesus. Maar baie belangrik net weer, vir oud en vir jonk, vir ouers en vir jong mense. Kom ons droom karakterdrome, nie net prestasiedrome nie. Kom ons begrawe sommer reg hier aan die begin van die jaar die prestasiedrome. Kom ons fokus op karakter. 'n Kind, 'n jong mens met karakter, dit word by die huis gevorm in die eerste plek. En 'n kind met karakter is gewoonlik in elk geval 'n kind wat presteer. So kom ons sit die fokus op die regte plek, karakter en nie prestasie nie.